Gemeente, goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se erediens. Ons het verlede week stilgestaan by die tema wat maak ons hier? Eindelik om weer te gaan nuut nadink oor wat is God se roeping vir ons en vir my as individu. En vanoggend gaan ons kyk na die tema hoe het ons hier gekom? Eindelik met die vraag leef ons hierdie roeping uit of is dit dat ons probeer wegvlug van dit wat die Here ook vir ons kom vra? Kom ons sit so, dan raak ons om net so stil by die Here. Here, baie dankie dat ons weet dat U hier teenwoordig is en dat ons elke dag se bestaan juis plaasvind in U teenwoordigheid, maar ook in die diepe besef dat ons nie net in 'n verhouding met U leef nie, maar ook met mekaar en saam met ander ook voor U. Amen. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Ons teksgedeelte vanoggend is 1 Konings 19, en ons gaan daar lees van vers 1 tot en met vers 18. As ons ook die gedeelte lees, wil ons maar weer ook vir julle vra, as gesinne daar by die huis, praat 'n bietjie met mekaar, wat hoor julle in hierdie gedeelte? Miskien is daar 'n woord of 'n vers of 'n gedagte, wat vir julle spesifiek uitstaan, wat ook vir julle 'n fokus is, waarin julle as gesin dan ook wil vashou. Kom ons sit so, dan bid ons saam. Here, as ons nou met die Bybel voor ons oop sit, kom bid ons nou U Heilige Gees, dat U deur U woord tot ons sal spreek, en ons vra, Here, rig ons lewe op so wyse, dat ons lewe sal getuig van die lewe in U, maar ook van 'n lewe van gehoorsaamheid aan U. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ek lees vir ons van vers 1. Agab het vir Isebel vertel wat Elia alles gedoen het. Ook dat hy al die profete om die lewe gebring het. Toe het Isebel 'n boodskapper na Elia toe gestuur om vir hom te sê, mag die gode my om die lewe bring as ek nie môre teen hierdie tyd met jou gemaak het, soos jy met die profete nie. Elia het bang geword en terwille van sy lewe gevlug. Toe hy by Berseba in Juda kom, het hy sy slaaf daar agtergelaat. Hy self het egter 'n dagreis ver in die woestyn ingegaan. Daar het hy onder 'n besembos gaan sit en gewens hy gaan dood. Hy het gesê, nou is dit genoeg, Here. Neem my lewe, want ek is niks beter as my voorvaders nie. Toe gaan hy lê en hy daar onder die besembos in die slaap geraak. Toe hy weer kom kry, skitte engel aan hom en sê, word wakker, eet. Toe hy opkyk, sien hy by sy kop roosterkoek wat op 'n warm klip gebak is en 'n kruik water. Hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. Die engel het 'n tweede keer aan hom geskit en gesê, word wakker, eet, anders sal die pad vir jou te lank word. Toe staan hy op en hy eet en die krag van die kos kon hy 40 dae en 40 nagte lank loop tot by Horeb, die berg van God. Hy het in 'n grot ingegaan en die nag daar deurgebring. Toe het die woord van die Here tot hom gekom en hom sê, "Wat maak jy hier, Elia?" Hy antwoord toe, "Ek het my met hart en siel gewy aan U saak, Here, Almagtige God. Die Israeliete het die verbond met U verbreek. Hulle het U altare afgebreek en die profete doodgemaak. Net ek alleen het oorgebly." En hulle soek my om my ook om die lewe te bring. Maar die Here sê vir hom, kom uit en gaan staan op die berg voor my, die Here, ek wil verbygaan. Skielik was daar 'n baie sterk wind wat die berg stukkend geruk en die rotse gebreek het voor die Here. Maar in die wind was die Here nie. Na die wind was daar 'n aardbewing, maar in die aardbewing was die Here nie. Na die aardbewing was daar 'n vuur, maar in die vuur was die Here nie. En na die vuur was daar 'n fluistering in die windstilte. Toe Elia dit hoor, het hy sy gesig met sy mantel toegemaak en by die bek van die grot gaan staan. Toe hoor hy 'n stem wat vir hom sê, "Wat maak jy hier, Elia?" Hy het geantwoord, "Ek het my met hart en siel gewy aan die saak, Here Almagtige God. Die Israeliete het die verbond met U verbreek. Hulle het die altare afgebreek en die profete doodgemaak. Net ek het oorgebly." En hulle soek my om my ook om die lewe te bring. Maar die Here sê vir hom, draai in jou spore om na die Damaskus woestyn toe. En as jy daar aangekom het, moet jy vir Saul salf
tot koning van Aram. Jy moet ook vir jou seun van Nimsi salf tot koning van Israel, en vir Elisa seun van Safat uit Abel Megola, met jy salf tot profeet, om jou op te volg. Dan sal het so wees, wie gesal sy swaard vryspring, jou sal hom doodmaak, wie jou sy swaard vryspring, Elisa sal hom doodmaak. Maar ek sal in Israel die 7000 daar laat oorbly, wat nie die Baal beeld aanbid het nie. Net tot so ver. Gemeente, ons het by die vorige geleentheid in die gemeente ook by hierdie tekstgedeelte al stilgestaan, so vir baie mag dit 'n bekende gedeelte wees, maar hierdie gedeelte vorm dan nou deel van die 40 dae reis met die tema van hier. En ons het mekaar gesê dat die Here vir ons eindelijk ontmoet waar ons is, ons raak bewus op hierdie lewenspad wat ons stap, dat die Here by ons is, ons lewens het teenwoordigheid. Ons het ook erken dat ons hier is, dit beteken dat ons die Here sê, maar hier is ek, gebruik my, stuur my, gebruik my as instrument in die hand. En in dit het ons ook vir mekaar gesê dat ons nie alleen is nie, maar dat daar ander medereisigers saam met ons is, en dat die vraag is, nie wie is my naaste nie, maar vir wie kan ons een naaste wees? En verlede week het ons stilgestaan by die thema, wat maak ons hier? Wat glo ons is, as die roeping of die taak, wat die Here vir ons as gemeente, maar ook vir jou as individu, kom neerlee. Volgende wil ons stilstaan met die thema, hoe het ons hier gekom? As 'n baie bekende spreekwoord wat altyd sê, die gras is altyd groener aan die ander kant. En met hierdie spreekwoord is dit natuurlik dat ons altyd aandui deur te sê, maar ons hier lyk vir ons nie altyd so mooi of rooskleurig, soos die ander kant van die draad nie. En dikwels hoor jy dat mense vir jou sal sê, oh, ek wens ek kon daar woon, of ek wens ek kon dit bekostig, of ek wens ek kon daar gaan bly, met hierdie gedagte dat die ander plek, die ander kant vir ons dikwels aanlokkeliker lyk en beter lyk, as die hier waarin ons onsself bevind. Nou as die hier ook gelaai is met uitdagings en probleme, is het soveel makkeliker dalk dikwels dat ons vir mekaar sê, maar ek wens ek kon weggaan, ek wens ek kon my op 'n ander plek bevind. Ek wens ek kon op 'n plek wees waar ek rus en vrede en blydskap ervaar, omdat dit anders te lyk en ervaar word as die hier waarin jy nou bevind. Die wereldbekende sielkundige Jordan Peterson maak dan ook die opmerking deur te sê dat almal van ons is eintlik op soek na sin en betekenis in ons lewe. Hy sê, en ons loop baie keer wye draaie om dit te gaan soek, en baie keer is dit vrugteloos. En daarom skryf hy dat hy sê, the secret to your existence is right in front of you. Hy sê, as jy nie sin en betekenis in die hier kan vind nie, sal jy dit nêrens anders kan vind nie. En toch is dit die vleeslike neiging van ons om te glo dat die rus altyd op 'n ander plek is. Ons sien dit ook in die lewe van die profeet Elia, ook waar hy dan vlug vir sy lewe, omdat hy bang is vir Isebel. Elia, wat dan nou die Baal profete doodgemaak het, die koning wat dan nou vir sy vrou Isebel vertel van dit wat Elia gedoen het, en hoe sy met omwonde vir hom sê, dat sy uit is om hom dan ook dood te maak, en hoe vrees om dan beetpak, en hoe hy dan op 'n punt kom waar hy wegvlug van die hier, dit waarvoor God hom bedoel het, om daar te kan wees. En dan as die mens gaan kyk waarin hy vlug, dan lees ons dat hy na Berseba vlug. Nou Berseba was juis die mees suidelikste punt van Israel, en dat hy dan hier amper van die Noordryk af vlug na die suidelike deel toe. Omdat hy wegvlug van Isebel, omdat hy bang is dat hy sy lewe gaan verloor, en daarom is vanuit die geografiese oogpunt, sien ons dan dat hy dink dat Berseba vir hom eintlik 'n veilige plek is. Ons kan eintlik sê die ander kant het vir hom gelyk asof dit beter is as die hier waarin hom nou bevind. En tog lees ons dat, ten spyte daarvan dat hy vlug, hy glad nie gemoedsrus ervaar nie.
Ons lees hier in vers 4 dat daar staan uit onder die besem, wit besembos gaan sit en gevra dat sy lewe tot 'n einde moet kom. Op 'n stadium sê ook, Here, dit is nou genoeg. Neem my lewe. Wat die mense echter ook moet verstaan uit hierdie gedeelte, is dat dit nie die eerste keer is dat Elia vir Agab vlug nie. Ook in hoofstuk 17 lees ons dat die Here vir hom die opdrag gee om weg te kry. Maar in hierdie geval, in hoofstuk 17, ervaar ons hom as 'n godsman, iemand wat leef in gehoorsaamheid aan die Here, wat glo dat hierdie opdrag van God het die doel dat die wil van die Here verder na vore sal kom. Maar in hoofstuk 19 lees ons van 'n persoon wat eindelijk hier in 'n geestelike krisis gekom. In die eerste hoofstuk 17, vrees hy vir sy lewe, beskerm die Here hom, maar hier vind ons dat hy wegvlug van sy roeping, wegvlug van die taak wat die Here vir hom opgelê het, en dat vrees hom so beetpak dat hy hier nie meer vir hom veilig voel nie, en daarom dat hy dan nou wegtrek en sy tuiste gaan vind in Berseba. Maar ook hier in Berseba lees ons hoe die onrus nog steeds daar is. Ten spyte dat hy ver is van Isebel, ten spyte dat hy dalk ruimtelik veilig voel, lees ons nog dat sy lewe leeg is en dat hy amper die ervaring het dat sy lewe nie sin het, ook in die hier waar hy dan nou is nie. As die mens gaan kyk na 1 Konings 19, kry mens die idee dat die Here eintlik vir ons kom sê, om weg te hardloop van jou probleme, gaan nie jou probleme laat verdwyn nie. Jy kan jou geografiese hier verlaat, en probeer om geluk op 'n ander plek te probeer vind, maar as jy in onvrede is met jouself, as jy ervaar dat jy wegvlug, nie omdat jy in gehoorsaamheid aan God leef nie, maar juist omdat jy jou probleme vermy of dit ontvlug, maak dan dat selfs die ander kant nie vir jou 'n plek is van rus en vrede en rus nie. Ons lees dit ook in die verhaal van die verlore seun, wat wegvlug van sy ouerhuis, omdat die stad vir hom aanlokliker lyk. En dat hy ook in die stad ontdek, dat die stad nie vir hom sin en betekenis kon bied nie. Juis omdat hy in sy hier, daar waar die Here hom geplaas het, nie sy roeping ook kon leef nie. Stef Bos en Koos Kombuis skryf 'n baie bekende lied van Avondland. En in hierdie lied is dat hy sê, dat die plek waar jy 'n verskil moet maak, is die plek waar jy jou tans bevind. En vir hulle lê dit in Afrika. Daarom lees ons ook in die woord dat hy sê, hoe lang wil jy nog aanhou soek, deur kaart of Bybel, gids of boek, by watter herberg die in die wind en watter stal jou heiland vind. As die nag finaal sy mantel gooi, as die son verdof van wit tot rooi, al die stede stil word, mense bang en die woude niks meer voel gesang, sal ons wat weet ons voete wend, terug na die donker kontinent. Die laaste lente volg weldra, maar ons toekoms wag in Afrika. Twee keer in hierdie gedeelte wat ons gelees het, vra die Here vir Elia, wat maak jy hier? In beide gevalle probeer Elia sy vrees regverdig, en telkens sê die Here vir hom, gaan uit, gaan terug, draai om. Want hy sien die feit dat hy gevlug het van die hier, was nie maar net 'n ruimtelike betekenis hier. Dit gaan ook daarin dat hy sy roeping versaak het. Daarom dat die Here hom terugroep en vir hom sê, maar ek wil jou gebruik daar waar jy is. Ons het verlede week ook vir mekaar gesê, wat maak ons hier? Wat is dit wat die Here op ons harte kom lê? Dikwels kan ons dit ontvlug. Dikwels kan ons dink, maar 'n ander ruimte is 'n beter plek vir rus en kalmte en ontvlugting. Maar Petersen help vir ons om te sê, nee, dit is juis hier in die teenwoordigheid, dit wat jy nou ervaar, waar die Here vir ons roep. En daarom skryf hy dat hy sê, the secret to your existence is right in front of you. It manifests itself in all those things you know you should do
but are avoiding. Toe Elia sy roepingsbesef verloor het, en vrees sy lewe oorgeneem het, het hy vervreemd geraak van die hier. Gemeente, die Here roep vir ons om te sê, ek wil julle hier gebruik. Ek wil hê dat deur julle ek hier 'n verskil wil maak. Dat ons rus in die hier sal vind. En sal glo dat ons 'n doel het hoekom ons in Hamblet bly. 'N doel het om hoekom ons in Suid-Afrika is. Om te glo dat die Here deur ons ook verandering wil bring. Die koninkryk van God sigbaar wil maak, mense se lewens wil kom verander en wil nuwe betekenisse en hoop bring in 'n stikkende wêreld. En hierin kom sê die Here, het ek vir jou nodig. Ek wil vanoggend vir jou vra, ervaar jy dikwels dat die gras aan die ander kant groener is? Probeer jy dikwels die hier ontvlug omdat jy nie kans sien vir die hier nie? En dan wil die Here jou volgend ook terugroep en sê, maar ek het jou hier nodig, ek wil jou hier gebruik. En is in die hier wat jy jou roeping ontdek, en besef dit waarin die Here wil jou gebruik, om 'n verskil te maak in hierdie wêreld. Kom ons bid saam. Here, ons probeer dikwels die hier ontvlug. Ons dink dikwels dat ons vrede en rus op ander plekke sal vind as die hier. Baie keer om dit vir ons moeilik is. Maar dankie Here dat ons ook weer vanoggend uitgedaag word om te sê, maar dis juis in die hier waar ons moet bly, omdat dit ook hier is waar ons sin en ons betekenis mag vind. Help vir ons om in die hier te vertoef, help vir ons om te verstaan wat is dit wat U wil hê moet gebeur deur ons in Hamlet, in Suid-Afrika, daar waar ons woon en bly, en gebruik ons en bemagtig ons. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Gemeente, jy het nou geleentheid vir die opneem van die dankoffer. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees en bly. Amen.